so bly om saam met u hier te wees. Ek gaan nie nou preek nie, nog nie bekommerd raak nie. Ons het nou geleentheid om vir François en Tanya vorentoe te nooi. Julle kan maar kom saam met pragtige klein Franja en ook vir François en Magtel, as julle ook vorentoe kom en hier by my kom staan saam met Donovan. Oh, dit gebeur altyd as die kindertjies kom. Rassie praat van my wat nie bekommerd is nie, maar Mariegen kan nou enige tyd kraam, so hy het vir my maar heel rustig gelyk toe hy hier staan. Nou sê hy, kom Tanya staan, julle is sommer daar, dan sien ek julle so mooi. Pragtig. Baie, baie dankie. Dis François en Tanya saam met Franja en Donovan hieronder saam met pa François en Magtel. Baie bly dat julle saam met ons is. Vir die eerste besoekers, ek is weird, aanvaar dit sommer net dadelik. Ek wil net kyk, ek het vir Rassie gevra om vir my vliegtuigie te vou. Hou die kinders se oë toe as hy kom, hoor. Ek wil net kyk of dit werk, ek weet nie of hy kan vou nie. Donovan, hy is nie sleg nie. Donovan, sal jy gou vir my enetjie kom gooi? Kom, asseblief. Gee my hond, gee my hond, ek sal jou optel. Nog een. Hulle almal wag vir jou. Gaan jy hom try, jy moet hom so in die lug gooi. Jy kry twee kansse. Mooi. Oom Rassie kan nie vou nie. Vat hom daar, né? Vat hom daar. OK, het jy hom? Kyk of jy oor jou pa se kop kan gooi. Ja. Dankie hoor. The point I'm making. As 'n vliegtuig opstyg, dan in die meeste gevalle raak mense nou rustig. Party is nog senuweeagtig, maar jy raak rustig, jy sit daai oorfone aan, jy haal jou boekie uit wat jy saamgebring het, jy sit agteroor en wag dat hierdie vliegtuig opstyg. As jou naam Hugo Waig is, is daar net een ding waarvoor jy nou wag en dis daai trolley met die snacks. Maar jy raak rustig en jy styg op. Ek was in my 60 jaar nou nog nooit in 'n vliegtuig wat iemand opgespring het, kort, elke 5 minute, net om te gaan kyk of die ou daar voor in die kajuit weet wat hy doen. Jy sit agteroor, rustig en ontspanne en jy gaan nou maak gereed vir hierdie reis. François en Tanya, François en Magtel. Dis presies die lewe van kinders. Hulle is op hierdie reis, hulle weet dit nie eers regtig nie. En ek het geweet daai goed gaan probleme gee, maar dis alright, laat hy speel. Hulle sit agteroor in totale afhanklikheid. Dis 'n mamma en pappa wat ons op die regte vliegtuig het, en hier is 'n mamma en pappa wat weet wie is in beheer. Christus het gesê, hy sê daar in Markus 10 vers 14, sê hy, laat die kindertjies na my toe kom, verhinder hulle nie. En toe het Jesus hulle kom seën. En as mamma en pappa die regte vliegtuigkies saam met Jesus, hy is aan die stuur. En klein Donovan en klein Franja kan gereeld sien, dit maak nie saak wat gebeur nie, my mamma en pappa is rustig, want hulle weet wie is in beheer. En wanneer die storms kom en wanneer die moeilikheid kom, dat julle nog steeds rustig is en weet God is in beheer. So vandag wil ek vir julle vra, Magdal, François, Tanya, François, sal julle hierdie kindertjies opvoed in die vrese van die Here? Sal julle die gawes en die talente wat Christus in hulle gedeponeer het, dit uitleef en ontwikkel volgens die riglyne van God se woord? Pragtig. En sal julle Jesus vir hulle wys? Dis die grootste geskenk wat julle hulle kan gee, om vir hulle te wys hoe Jesus lyk en hulle lewe so te lei dat dit hom sal verheerlik. Ek kom saam met julle bid. Vandag kan ek soms so afkom. Ek het dit gemaak. Draai julle nou om dat die mense net kan sien hoe pragtig is julle. Vir die wat besoek, die oulike gryskoppie is my vrou. Sy preek ook volgende naweek met Vrouedag, sy weet dit nog net nie. Vriende, dis 'n heilige oomblik, nie vir wie ek is, ons almal wat by mekaar is, oor Christus. Die een wat in beheer is van ons lewe. En as Tanya en François vandag kom en hierdie belofte kom aflê, doen hulle dit voor 'n gemeente, doen hulle dit voor God om te sê, ons sal vir Franja wys hoe Jesus lyk met ons lewe en alles wat ons doen, en ons gaan vir haar bid en ons gaan haar toewy aan die Here. En hierdie oomblik is vir my baie heilig. So ek vra dat u sommer saam sal bid. Ek weet wat gaan ek doen, hè? Ek het hulle gegee, ek kan hulle weer neem ook. Gee gou-gou vir oom. Ek gaan nou net hou tot nou-nou, hoor. Rita gaan na diens sê, wat het jou besiel? Jy kan hulle nou-nou weer kry, ek beloof. OK. Kom ons bid vir Franja Rousseau. In die teenwoordigheid van ons wonderlike koning, in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees, kom wy ons in hierdie oggend vir klein Franja aan die Here toe. Vader, dat U vir François en Tanya sal toerus met U liefde. Dat U hierdie klein wese sal toevou in U beskerming, in U Vaderhand. Here, gee hulle die wysheid, gee hulle die leiding om haar op te voed, groot te maak in die vrese van die Here. Mag hulle altyd weet, U is in beheer, U is in die stuur, Here, U is in die kajuit, U is ons God en Vader. En mag hulle met hulle lewe Jesus demonstreer aan haar, seën haar op elke gebied van haar lewe. En ek bid dit in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees, en ek dank U daarvoor. Amen. Let me just try. Franjatjie, kom hier so. Maar nekkie is styf, né? Ja, ek is 'n ou oupa. Waar is jou mense? Hierdie kant. Heel agter. Kyk vir klein Franjatjie. Ek weet die koor moet sing, hulle gaan nou sing, moenie worry nie. Kyk net hierdie bloeietjie. Franja, waar is jou familie? Waar is julle? Hier is julle. Ek moet hom net gou by julle ook verwys. Franjatjie behoort aan Jesus. Sy is 'n geskenk van ons hemelse Vader vir die Rousseau familie, en mag sy oral waar sy beweeg daardie vreugde in haar huis en in almal se lewe bring. Sy. Daar's 'n kwessie in ons gemeente, as jy nie van harmonie is nie, gewoonlik die volgende potensiële swanger jongmense sit aan hierdie kant. Hou vas. Julle kan nie bly tot ons klaar is met hulle. Jy sien, baie geluk. Mag die Here julle baie ryklik seën. Ja, bly net hier. Donovan, is jou beurt. Sê weer? Ek gaan. OK, gee jy daai, vat jy daai. Kan ek jou vashou? Ja. So pragtige seën. Ja. Kom ons maak ons oë toe. Ons wonderlike hemelse Vader, hier is 'n pragtige jong seun, Donovan Philip. Vader, mag U U heerlikheid, U guns, U wat die toekoms ken, U wat alles weet, oor sy lewe laat heers, regeer, in sy huis, waar hy beweeg. En mag sy ouers en almal in sy lewe vir hom wys hoe Jesus lyk. Here, roep hom sommer van jongs af om 'n vegter vir U woord, vir U naam en vir U saak te wees. En Vader, ons kom vanmôre en ons seën hom in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Die wie die Here seën, behoort aan hom, sy kind. Mag die Here jou baie ryklik seën. Amen. En so ook vir mamma en papa. Kom, ek en jy kan hier rond doen. Sê hallo. Hallo. Hier is klein Donovan. So. High five. Hier is nog. Nie hulle mis nie. Jy is 'n smart seun, hoor. Waar is sy vliegtuig, ouma? Daar is hy. Baie geluk. Dankie vir die voorreg. Baie geluk. Mag daar. Baie dankie. Hulle kan julle sitplek inneem. Vriende,